Vandag is Woensdag 27 Mei en hierdie week herbesoek ons laasweek se Pinksterreeks oor die gees van gasvryheid. Vandag staan ons stil by die tema, die klanke van gasvryheid, en die teks waarbinne ons wandel is Lukas 24, 13 tot 35. Nou ons het gelees dat op die eerste Sondag na die kruisiging loop twee ontmoedigde disippels op die pad na Emmaus, ongeveer 11 kilometer van Jerusalem. Hulle gesels hartseer oor Jesus se kruisiging, die leë graf en die vroue se getuienis. En hulle hoop is heeltemal verpletterd. En skielik sluit 'n vreemdeling by hulle aan. Dit is 'n opgestane Jesus, maar hulle herken hom nie. En hy vra, watter woorde is dit wat julle so ernstig met mekaar bespreek? En hulle vertel vir hom van hulle teleurstelling en hulle verwarring. En Jesus luister geduldig en begin dan die skrifte aan hulle te verduidelik. En vanaf Moses en al die profete, hoe die Christus moes ly en in sy heerlikheid ingaan. En by die dorp aangekom, maak hy of hy verder wil loop. Maar die disippels dring aan en sê, bly by ons, want dit is al laat en die dag het ver gevorder. Hulle nooi hom gasvry om in hulle huis in te kom en daar te oornag. En Jesus aanvaar die uitnodiging en sit saam met hulle aan tafel, neem die brood, dank vir God, breek dit en gee dit aan hulle. Jy sien, op daardie oomblik gaan hulle oë oop. Hulle herken hom en hy verdwyn uit hulle gesig. En hulle sê vir mekaar, waar was ons harte nie brandend, terwyl ons so saam op pad gepraat het en die skrifte vir ons uitgelees nie. Jy sien, hulle staan dadelik op en loop terug Jerusalem toe om hierdie goeie nuus te deel. Nou in hierdie verhaal openbaar die krag van gasvryheid. Die klanke van gasvryheid. Dis die klank wat opregte luister, die klank van Bybelse gesprek, die klank van uitnodiging en die klank van broodbreking. Jy sien, gasvryheid skep heilige ruimtes waar Jesus homself openbaar. Die disippels was verward en hartseer, maar deur gasvryheid het hulle die lewende Christus ontmoet. Nou, teologies leer Lukas 24 ons dat die opgestane Jesus vandag nog by ons aansluit op ons Emmauspaaie van teleurstelling en verwarring. Hy kom dikwels as 'n vreemdeling na ons toe. Jy sien, ware gasvryheid begin met aandagtige luister, nie met vinnige raad nie, maar met volle aandag. En Jesus het eers geluister, die skrifte uitgelees en uiteindelik homself by die tafel gegee. En die tafel word 'n sakramentele plek van herkenning. Sjoe. Nou in ons vinnige wêreld is mense honger na hierdie klanke. En ons kan Jesus navolg deur regtig te luister, die Heilige Skrif met liefde te deel en mense by ons tafel in te nooi. Dit kan 'n koppie koffie of 'n rustige gesprek wees, maar wanneer ons gasvry is, brand harte dikwels weer en lei dit tot getuienis en gemeenskap. Laat ons dus die klanke van gasvryheid hoor, sodat mense die opgestane Heer kan ontmoet. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U by ons aansluit op ons Emmauspaaie. Help ons om te luister en ander in te nooi. Laat ons U herken in die breking van brood en mag ons harte brand met U liefde. Amen.